Ons is nou hier by die verborgenheid van die liggaam. En die plek wat ek gekies het in die Bybel om te lees, is spesifiek hierso in Efesiërs 2, maar ek wil sommer lees van vers 13 af tot in hoofstuk 3 vers 11. Luister nou keurig wat sê die Bybel. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Deurdat hy in sy vlees die vijandskap tot niet gemaak het, namelijk die wet van gebooie, wat in insettinge bestaan, sodat hy deur vrede te maak die twee, nou jy moet onthou wanneer hy praat van albei of die twee, het te doen met Jood en die heiden, sodat hy die twee in homself tot een nieuwe mens kon skep, en albei in een lichaam met God kon versoen deur die kruis, nadat hy daaraan die vijandskap doodgemaak het, en hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was, en aan die wat nabij was, want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God, gebou op die fundament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie die hele gebou, goed saamgevoeg, verrys tot die heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot die woning van God in die Gees. Om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is, as julle ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid, soos ek tevore kortliks geskryf het, waardeur julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan, wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos het nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees, namelijk, dat die heidene mede-erfgename is en medelede van die liggaam en mededeelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie, waarvan ek 'n dienaar geword het volgens die gawe van die genade van God, wat aan my gegee is ooreenkomstig die werking van sy krag. Aan my, die geringste van al die heiliges, is hierdie genade gegee om onder die heidene die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus te verkondig en vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid wat van alle eeue af verborge was in God, wat alles geskaap het deur Jesus Christus, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Nou, terwyl ons verlede week gekyk het na die verborgenheid van die koninkryk van die hemele, die eerste ene, kyk ons nou ten tweede na die verborgenheid van die liggaam. En ons moet nou hierdie verborgenheid in oënskou neem. Wat ons moet doen is, ons besef en ons weet dat die kerk mag nie met die koninkryk verwar word nie. Met betrekking tot die kerk is Christus Jesus die hoof van die liggaam. Efesiërs 1 vers 22, God het hom die hoof van die liggaam gemaak, maar nooit die koning van die liggaam nie. Ten opsigte van die koninkryk is Christus die koning, Daniël 2 en Daniël 7, maar nooit die hoof daarvan nie. So jy moet besef dat Christus is die hoof van die liggaam, maar hy is die koning van die koninkryk. En dan moet ons ook in gedagte hou, in teenstelling met die kerk as 'n lewende liggaam of organisme, is die koninkryk van die Messias 'n sigbare aardse koninkryk waar Christus deur Dawid as koning vanuit Jerusalem oor die nasies sal regeer. En dis natuurlik vir baie mense openbarend om dit te hoor, want baie mense het dit nie geweet nie. Maar ons wat die skrifte ken, ons is terdee bewus daarvan, dat die woord van die Here reeds in so ver terug soos Jeremia, hoofstuk 30 vers 9, dit vir ons so uitspel. Maar hulle sal die Here hulle God dien en hulle koning Dawid, wat ek vir hulle sal verwek. So die Here sê, hy gaan Dawid weer eendag oprig. Dieselfde word vir ons gesê in Esegiël 37, en daar die 24ste vers, en ek lees dit graag vir jou. En my knecht Dawid sal koning oor hulle wees, en hulle sal almal een herder hê, en hulle sal in my verordeninge wandel, en my insettinge onderhou, en daarna handel. En hulle sal woon in die land wat ek aan my knecht Jakob gegee het, waar julle vaders in gewoon het. Ja, hulle sal daarin woon. Hulle kinders en hulle kindskinders
tot in ewigheid, en my knegt David sal hulle fors wees vir ewig. So hier is het baie, baie duidelik uit die woord van die Here, dat dit eendag gaan plaasvind, dat David sy plek sal inneem, sy regmatige plek, wat die Here vir hom bestem het. Dit word ook so in Hosea, hoofstuk 3 vers 5 onderstreep, daarna sal die kinders van Israel hulle bekeer, en die Here hulle God soek, en David hulle koning, en met siddering sal hulle aankom na die Here en na sy goedheid in die laaste van die dae. En ja, dit is verseker so, dat David sal eendag saam met Christus, een sigbare aardse politieke koninkryk, regeer vanuit Jerusalem, maar so gaan dit nou nie wees met die kerk nie, want die kerk is een liggaam of levende organisme. Dan moet die derdens ook onthou, dat die kerk word saamgestel, deur die doping deur die Heilige Gees van individuele gelowiges uit alle nasies in die liggaam van Christus. Dit staan ons so in 1 Korintiërs 12 vers 13, ons is allemaal deur een gees gedoop tot een liggaam. Jode of heidene, maak nie saak wat sy nationaliteit ons is nie, as ons waaragtig in Christus Jesus is, dan uit alle nasies van die aarde, word ons in die liggaam van Christus gedoop deur die Heilige Gees, sodat ons nou deel het van die liggaam van Christus. En die kerk is dus derhalwe internasionaal in wese, terwyl die Messiaanse koninkryk Joods is, en as sodanig, weet ons, is het nationaal van aard. So, Christus sal weer terugkom aarde toe om te regeer, en dit gaan wees in sy Messiaanse koninkryk. Maar ons kan nie die Messiaanse koninkryk verwar met die kerk van Christus Jesus nie. Nou, dit is ook so, dat alhoewel daar enerzijds een wesenlike verskil tussen die koninkryk en die kerk is, staan hulle anderzijds nie vreemd en los van mekaar in die millennium of duisend jaar vrederyk nie. En hoekom ons dit sê is, te wete die Messiaanse koninkryk, staan die koninkryk en die kerk in 'n definitiewe verhouding met mekaar. Daar is wel 'n verhouding, want die Here God sal oor die skaapnasies, wat u nou van lees in Matteus 25, en al diegene wat die antichristse merkteken nie ontvang het nie, Openbaring spesifiek, dink ons nou in terme van Openbaring 20 in die duisend jaar vrederyk, sal die Here regeer oor hierdie skaapnasies wat in die duisend jaar vrederyk ingaan, deur Jesus Christus. Hy sal oor hulle regeer deur David. Hy sal oor hulle regeer deur die apostels, deur die martelare, deur die Jode, deur die 144.000 en ook deur die kerk. Al hierdie verskillende entiteite, God sal spesifiek deur die kerk, 2 Timoteus 2 vers 12, Openbaring 2 vers 26 en vers 27, waar die Here sê, dat aan hulle wat getrou is tot die einde toe sal ek die kroon van die lewe gee, en hulle sal saam met my heers, en saam met my troon sit, en saam met my regeer, en spesifiek ook, sal ons regeer in die duisend jaar vrederyk, die wat kroon ontvang saam met Christus. In Openbaring 7 en Openbaring 12, sien ons die 144.000, en hulle sal ook saam met Christus regeer. En dan as jy 'n studie gedoen het van Daniël 7, vers 18 tot 27, gaan jy baie duidelik sien, dat die Jode sal oor die hele aarde heers, ook in die tyd om te kom, in die duisend jaar vrederyk. Ek bedoel, die Bybel is toch baie spesifiek daaroor, in Openbaring hoofstuk 7, dat het so gaan wees. Ek wil sommer net een tekst daar lees, net vir duidelikheid, vir die van u wat nie daarvan bewus was nie, hierso staan in vers 27, dan word die koningskap, dis nou Daniël 7:27, en die heerskappy en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemel gegee aan die volk van die heiliges. En die konteks en verband hier praat baie duidelik en spesifiek oor die Jode, oor Israel, en die volk van die heiliges van die Allerhoogste, en hulle koninkryk is 'n ewige koninkryk, en al die heerskappye sal hulle vereer en hulle gehoorsaam wees. En ons lees ook in vers 18, en die heiliges van die Allerhoogste sal die koningskap ontvang, steeds Israel, en hulle sal die koninkryk in besit neem, tot in ewigheid, ja, tot in ewigheid. So dan word, dit is dus hoekom die Messiaanse profeseë so ryk en vol daarvan is in die Oud Testament, dat die Here deur die volk Israel sal regeer oor die aarde, want hulle is die kop en nie die ster nie, ook die martelare, want in Openbaring 20 vers 4, word het toch baie duidelik, en baie pertinent vir ons in soveel woorde gesê, en ek het trone gesien, en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien, van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus, en oor die woord van God, en die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie.
dis die antichrist, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lang. Nou, hulle is deel van, dan die eerste opstanding vers 6, salig en heilig sy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal wees priesters van God en van Christus, en sal ook saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. Ook vir die apostels, toe hulle gevra het, maar wat sal daar vir ons wees, toe sê die Here Jesus vir hulle, in Matteus 19 en Lukas 22, Julle sal saam met my op my troon sit en die stamme van Israel oordeel. Ook het ons gelees van David en natuurlik Christus Jesus. So ja, die Here sal regeer in die 1000 jaar vrederyk op die aarde oor die skaapnasies. Dit is die volkere en die nasies wat hier die 7 jaar groot verdrukking gekom het, wat die geleentheid kry om die 1000 jaar vrederyk binne te gaan. En dan wil ek ook baie duidelik stel wat betref die Jood en die kerk. In die Nuwe Testament verdeel die skrif die ganse mensdom in 3 kategorieë. Jy kan dit lees in 1 Korintiërs 10 vers 32, waar die Bybel sê, wees geen oorsaak van struikeling vir Jood of Griek, dit is nie Jood, of vir die gemeente van God nie. Dit wil dus sê, die 3 kategorieë is die Jood, die nie Jood, of dan terwyl die heiden, en dan die gemeente. Die Jood en die heiden is dan van mekaar te onderskei, terwyl die kerk, die gemeente, weer 'n uitvloeisel en samenstelling is van beide Jood en heiden wat tot bekering gekom het, wat gelowig geword het, as 'n nuwe mens. Efesiërs 2 vers 15. Want u moet onthou dat die liggaam van Christus, die nuwe mens, bestaan uit alle wedergebore mense, alle geredde mense. Het sy uit die Jodedom of het sy uit die heidendom? En wat ons ook in gedagte moet onthou is dat die Jood het sy ontstaan in sy aartsvader Abraham en het 'n selfstandige nasie geword met die Exodus. Belangrik om dit te onthou, dat daar word altyd van die Jood gepraat as 'n nasie. Onthou jy toe God vir Abraham geroep het, in Genesis 12, gaan uit jou huis en uit jou familie na die plek wat ek jou sal aantoon, en ek sal jou 'n groot nasie maak, ja, dit is precies so, dit ook so geword, en daardie groot nasie, wat God uit Abraham gebou het, lees ons maar eers van, in Exodus 19 vers 1 tot 6, dat die Here toe eers, hulle as 'n nasie bevestig, en het hulle 'n selfstandige nasie geword, tydens die Exodus met hulle aankoms by die berg Sinai. In die eerste maand, ek lees sommer daar in Exodus 19, in die eerste maand, na die uittog van die kinders van Israel uit Egipteland op dieselfde dag, het hulle in die woestyn Sinai gekom. Hulle het van Rafadim af opgetrek, opgebreek, en in die woestyn Sinai gekom, en in die woestyn Laar opgeslaan. En Israel het daar teenoor die berg Laar opgeslaan, maar Moses het opgeklim na God toe, en die Here het van die berg af hom toegeroep en gesê, so moet jy aan die huis van Jakob sê, en aan die kinders van Israel verkondig. Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het, en dat ek julle op arendsvlerke gedra, en julle na my toe gebring het. As julle dan nou terdee na my stem luister, en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Nou dit het gebeur by die aankoms by Sinai, toe die Here vir hulle die 10 gebooie die wet gegee het. So Israel, wat ontstaan het uit Abraham, het 'n selfstandige nasie geword, en ten tye van die Exodus, toe hulle by die berg Sinai kom, het God bevestig, uit al die volke van die aarde is julle nou my volk. En hierdie volk is die fisiese nageslag, van Abraham, terwyl die kerk van Jesus Christus het sy totstandkoming na die opstanding van Christus uit die dode, met Christus as hoof van die gemeente. Dit wil dus sê, alle mense wat in Christus Jesus is, het deel aan hom, soos wat daar dan nou ook is in Efesiërs 2 vanaf vers 20, wat hy gewerk het in Christus toe hem opgewek het uit die dode, hom laat sit het aan sy regterhand, in die hemele, bo alle owerheid, mag en krag en heerskappy, elke naam wat genoem word, nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom, Christus, as hoof, bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is. So, is baie duidelik dat Christus is die hoof van die liggaam. So word het ook gestel in Efesiërs 4 vers 15, maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag,
ons in alles sou opgroei in hom wat die hoof is, namelijk Christus. So die kerk, nadat Jesus uit die doodheid opgestaan het en hy die hoof daarvan geword het en hy sy kerk gevestig het, het as hoof Christus. Die Joodse volk het as 'n nasie hulle totstandkoming te dank uit hulle aartsvader Abraham deur die bepaling van God. En dit bring nou vir ons by die verborgenheid van die liggaam, waar ek vir u net nou gelees het in Efesiërs hoofstuk 3. As het kom by die tweede verborgenheid waaroor ek vandag met jou gesels, is het baie duidelik dat Paulus in Efesiërs 3 verduidelik dat die verborgenheid van die liggaam as die kerk, gebruik hy die woordjie verborgenheid 3 maal in hierdie teksperikoop. Die verborgenheid ontvou in Efesiërs 3 as, in die derde vers, dat God deur 'n openbaring aan Paulus die verborgenheid bekend gemaak het. So dit was nie voorheen bekend nie. Niemand in die Ou Testament het hiervan geweet nie. Dit is hoekom dit 'n verborgenheid is. Nêrens in die Ou Testament lees jy van die kerk nie. Daarom is dit 'n Nuwe Testamentse verborgenheid wat geopenbaar is. In vers 4 van Efesiërs 3, dat die gelowige die verborgenheid van Christus kan verstaan. Dis wat die Here wil hê. Hy wil hê ons moet dit verstaan. In vers 5, dat in ander tye hierdie verborgenheid nie bekend gemaak is soos dit nou dat Christus uit die doodheid opgestaan het, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees. Vers 6, dat die inhoud van hierdie verborgenheid is dat die Jode en heidene is mede-erfgename, medelede en mededeelgenote van en aan die liggaam van Christus. En dan in vers 7 en 8 in Efesiërs 3 kom het duidelik na vore, dat Paulus 'n bediening ontvang het, volgens die genade van God, om hierdie eens geheim, groot geheim, geheimenis, hierdie verborgenheid, bekend te maak, deur middel van die evangelie verkondiging, die goeie nuus van Christus, sy lyding, sy kruisiging, sy begrafnis, sy sterwe, en natuurlik dan ook sy opstande. En dan in vers 9, dat die doel is om vir almal aan die lig te bring, hierdie verborgenheid, dis Paulus se doelwit, wat van alle eeue af verborge was in God, wat alles geskaap het deur Jesus Christus, maar nou geopenbaar is. En in vers 10, steeds Efesiërs 3, lees ons dat deur die gemeente word nou aan die owerhede en die magte, anders wat in die geesteswêreld is, in die hemele, die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak. En dit is dat God die Jood en Heiden tot een nuwe mens, die liggaam van Christus, saamgevoeg het. En wat baie duidelik is in vers 11, daar is dat, alhoewel het nou eers bekend gemaak is, dat die gedagte van hierdie een nuwe mens, hierdie liggaam van Christus, Corpus Christi, dat dit al van ewigheid af in die hart van God was, volgens sy ewige voorneme in Christus Jesus. Nou kan ons die vraag vra, wat precies dan is die verborgenheid? Die inhoud van die verborgenheid is dat die Joodse en heidense gelowiges in Jesus Christus verenig is in een liggaam, en dat hierdie liggaam die nuwe mens in Christus Jesus is. So die feit dat heidene gered sou word, is nie 'n verborgenheid nie. Dit was alreeds in die Ou Testament bekend gemaak. Jesaja 11 vers 10, Jesaja 42 vers 1 tot 8, selfs in Matteus 12 vers 15 tot 21, wat nog steeds geldig is tot voor die kruisiging. Die verborgenheid wat voorheen nie geopenbaar was nie, is die feit dat beide Joodse en heidense gelowiges saam 'n nuwe entiteit daarstel. Die liggaam van Christus, die nuwe mens, die kerk. En daarom is het so openbarend, wanneer jy nou lees in, byvoorbeeld die tekst soos Galasiërs 3, vanaf vers 27 en 28, julle wat allemaal in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee, daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vryman nie, daar is nie meer man en vrou nie, julle is allemaal een in Christus Jesus, julle is allemaal een in Christus Jesus. Is dit nie wonderlik? Daar is geen onderskeid in enige nationaliteit
In Christus Jesus is ons een nuwe skepping. Daarom staan daar dan ook, dat julle het julle met die nuwe mens beklee in Kolossense hoofstuk 3, en julle het julle met die nuwe mens beklee wat vernuwe word, tot kennis na die beeld van sy skepper, waar daar nie Griek en Jood, besnedene, onbesnedene, barbaar, skiet, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. So, hierdie gelowiges uit die heidene is nou in 'n nuwe posisie. In Christus Jesus, volgens Efesiërs 3, is ons mede-erfgename, medelede en mededeelgenote aan die liggaam van Christus en van sy beloftes in Christus. So, dis die wonder van die evangelie. Dis wat so kosbaar is, dat die openbaring van hierdie verborgenheid van die kerk was vooruit vertel deur Jesus Christus, ja, in Matteus 16 vers 18 maak hy net melding, profeteer hy daaroor en sê, jy is Petrus en op hierdie fundament sal ek my gemeente bou, maar dit sou eers na sy opstanding uit die dode realiseer. En ten slotte, daar is twee gestaltes van die kerk, die liggaam van Christus. Dit bestaan enerzijds in sy onsigbare geestelike en mystieke vorm en anderzijds in sy sigbare gemeentelike vorm. Wat ek daarby bedoel is dat die kerk in sy onsigbare vorm is die mystieke liggaam van Christus, wat uit alle gelowiges oor alle kerkgrense heen bestaan. In daardie sin is die kerk 'n lewende organisme. Andersyds, in sy sigbare vorm, sien ons die kerk as die liggaam van Christus vergestalt homself as die organisatoriese kerk. Net soos wat u lees in Romeine hoofstuk 16, by die einde van baie van die sendbriewe, maar spesifiek ook in Openbaring 2 en 3 van die 7 gemeente, skryf aan die gemeente van Efese, skryf aan die gemeente van Smyrna en Pergamus en Theatire en Philadelphia en Laodicense en hierdie 7 gemeentes. En so vestig die kerk homself in verskillende plaaslike gemeentes. So die konstituering van die mystieke liggaam van Christus en sy sigbare uitdrukking in gemeenteverband was 'n oorspronklike plan en skepping van God. En in Jesus Christus se laaste openbaring van homself aan die apostel Johannes op die eiland van Patmos, openbaar Jesus aan Johannes dat hy wandel tussen die 7 kandelaars wat die 7 gemeentes is. Ander woorde, hy waak oor sy gemeentes, hy is bewus van elke omstandigheid, soos hy aan Johannes geopenbaar het, en hy moet skrywe aan die 7 gemeentes, sy kerk in die provinsie van Asië. Jesus Christus is dus bekend met die wel en wee van elkeen van sy gemeentes, ook van elke gelowige wat sy liggaam is. En sy waarskuwing juis is dat as die gemeente nie die lig is in die wêreld wat het veronderstel om te wees nie, dat die Here Jesus sou dan ook daardie kandelaar van sy plek verwyder, indien hy dit nodig ag. Nou ja, dit is dan die liggaam van Christus, die Jood en die Heiden, een nuwe entiteit, die kerk, die gemeente. Wat 'n wonderlikheid dat u en ek vandag deel kan wees van die liggaam van Christus. Die dag toe ons hart vir die Here gegee het, en die Heilige Gees ons gedoop het in die liggaam van Christus, het ons elkeen ons plek gevind. Ons behoort aan Christus Jesus, en is dan ook nou 'n nuwe mens, 'n nuwe skepping in hom.